Welkom by Ritme. Dis Sondag aand en dit is weer tyd om saam met julle ons Ritme familie te kuier. Ek het dit al so baie keer gesê, maar dit bly vir ons 'n ongelooflike voorreg om op 'n Sondag aand tyd saam met julle te kan spandeer. Ons is nou weer in daai tyd van die jaar waar almal moeg is, waar jy die laaste bietjie energie wat jy in jou het, by mekaar moet skraap om tot by Desember te kom. Wel, vanaand gaan Johan vir ons 'n wonderlike boodskap gee. Sy boodskap vanaand is jou nalatenskap vanuit die as. En ek dink vir hierdie tyd van die jaar is hierdie 'n baie gepaste boodskap. Johan, ek gee oor aan jou. Wat 'n voorreg om weer saam met ons Ritme familie so reg oor die wêreld te kuier. En ek hoop dat hierdie geleentheid regtig soos elke ander keer vir jou baie gaan beteken. Nie omdat ek of Stefan of enige iemand in die Ritme span so oulik is nie, maar omdat ons so 'n absolute wonderlike God dien. En ja, ons het so baie om van hom te leer en oor hom te leer en by hom te leer. En ja, vanaand is geen uitsondering nie. So dis vir my lekker en baie baie welkom. Ek wil nou so 'n bietjie op 'n vreemde manier begin vanaand. Ek wil jy moet kyk na twee prentjies en ek wil hulle baie spesifiek en vir 'n spesifieke rede apart vir jou wys. Jy sal sien as jy kyk na die eerste een, dit is groen, helder groen wat groei uit die as. Nou mense, daai as beteken elende. Daai as simboliseer swaar kry. Daai as simboliseer uitdagings. En enige vorm van as in die werklike lewe, 'n veld wat afgebrand het, bome wat afgebrand het, wat dit ook al kan wees, is iewers 'n verlies vir iemand. En hier groei hierdie helder groen plantjie uit die as. En dan die volgende prentjie wat jy nou na gaan kyk, is so 'n blommetjie. So 'n helder geel blommetjie wat groei vanuit die as. En dan kan mens nou vir jouself heeltemal tereg vra, maar kan dit so werk? Kan dit so wees? En in die werklike lewe, dink ek hierdie is die uitdaging. Hierdie is die uitdaging vir jou, hierdie is die uitdaging vir my, dat daar kleur en dat daar groei en dat daar iets mooi gebeur vanuit die as of die as hoop dan, as ek het nou nog een tree verder wil vat. Vir baie mense is die as of die as hoop die simboliek, soos ek net vir jou gesê het, van swaar kry, van moeilike tye, van uitdagings, ja, teleurstellings, dalk enige vorm van verlies. Vir baie mense is dit so half die einde, dit is so half die tyd van opgee, van moed verloor, van wil nie verder vorentoe nie, kan nie verder vorentoe nie. En ek wil regtig by hierdie geleentheid vir jou kom sê met die woord as basis, dit hoef nie so te wees nie. En in die besonder dan, dit is nie noodwendig hoe dit moet werk in die lewe nie. En ek wil begin met 'n verhaaltjie, nadat ek en jy nou na daai twee prentjies gekyk het, wil ek 'n verhaaltjie vir jou lees wat ek in die week ontvang het van 'n vriend daar uit Bloemfontein, Jan Willem. Baie baie dankie vir hierdie storieetjie wat jy vir my gestuur het van een van my gunsteling outeurs en ook predikers, Andy Stanley. En ek wil dit verskriklik graag met ons Ritme familie deel vanaand. Andy het so in hierdie tyd, toe sê hy die volgende. Sometimes I just want it to stop. Ek kon net hê dit moet ophou. En ek dink ek en jy voel dieselfde. Talk of COVID, looting, brutality. I lose my way. I become convinced that this new normal is real life. Then I meet an 87-year-old who talks of living through polio, diphtheria, Vietnam protests, and yet is still enchanted with life.
So hoor wat Andy hier vir my en vir jou skets. Ek dink hy verwoord baie van ons se emosie op die oomblik. Ons beleef 'n ashooptyd, ons beleef die donker kant van die lewe, of dit nou COVID is, en soos hy dit nou noem, brutality en looting, dit voel op vir mens eintlik half net wil opgee en half die pad en die weg verloor het. En ja, 'n 87-jarige oomie kom leer vir hom iets oor die lewe. He seemed surprised when I said that 2020 must be especially challenging for him. No, he said slowly, looking me straight in the eyes. I learned a long time ago not to see the world through the printed headlines. I see the world through the people that surround me. I see the world with the realization that we love big. Therefore, I just choose to write my own headlines. Jy sien, dis die een ding in die lewe wat nooit gaan verander nie. Die lewe gaan oor verhoudings. Dit gaan oor die diepte en die kwaliteit van verhoudings wat jy het. En geen polio of COVID of looting of brutality gaan dit verander nie. Ja, die media gryp dit. Die media gryp die sensasie. Die media gryp die negatiewe en dit word die headlines. Nou is die vraag, en dis wat ek leer saam met Andy by hierdie 87-jarige oom, gaan jy dat daardie headlines, die media se headlines, die hoofopskrifte in die media, gaan dit jou lewe dikteer en vir jou sê, daar kan niks nuuts gebeur uit die as uit nie. Of gaan jy jou eie headlines skryf na aanleiding van die diepte en die kwaliteit van verhoudings in jou lewe. Nou gee jy die oom voorbeeld. Husband loves wife today. Family drops everything to come to grandma's bedside. He patted my hand. Old man makes new friend. Dis nou wat die oomie met Andy doen. Old man makes new friend. His words collide with my worries, freeing them from the tether I had been holding tight. They float away. I'm left with a renewed spirit and a new way to write my own headlines. En dis hoekom ons nou vanaand so bietjie by hierdie geleentheid so bietjie kuier rondom jou nalatenskap vanuit die as. Want kom ons wees nou eg met mekaar vanaand en eerlik met mekaar vanaand. En dan sê ons vir mekaar, almal van ons beleef iewers in ons lewe, gereeld in ons lewe, sulke ashooptye, sulke uitdagende tye, wat ons kan beskryf as teleurstellings wat gebeur, mense wat jou teleurstel, moeilike uitdagende omstandighede. COVID is nou maar een voorbeeld daarvan. Daar's baie ander pre-COVID en na post-COVID, na COVID, met ander woorde, gaan ons nog baie sulke goeters kry. En nou gaan ons bietjie woord toe, soos altyd. En ek het nou besluit om 3 Bybelfigure te kies wat leermeesters vir my geword het. Daar is eintlik baie meer, maar ek het nou 3 gekies wat ek nogal voel. Regtig al, die Here het hulle gebruik om 'n diep werk in my eie lewe en in my eie hart te doen. En ek glo en vertrou by hierdie geleentheid dit met jou ook gaan gebeur. Nou, ons almal ken die verhaal van Josef. Josef, die 17-jarige, die jong man, soos ek hom altyd noem, die matrikulant in die Bybel, die adolescent in die Bybel, by wie ek en jy verskriklik baie kan leer. Kom, ek gee vir jou so bietjie meer detail oor die as van Josef se lewe, die ashoop gedeelte van sy lewe. Dele daarvan ken jy, hooftrekke daarvan ken jy. Maar kom, ek gee vir jou so bietjie meer detail. Sy broers het niks van hom gehou nie, want sy pa het hom doodgewoon voorgetrek. En ons lees in Genesis 37 vers 4 onder andere, en het hulle niks goed oor hom gesê nie. Sy broers het regtig niks goed oor hom gesê nie.
Dit is nou een van die gevallen, jy weet, as jy aan iemand denk, of as jy oor iemand praat, ek kan niks goed oor die persoon sê nie. Nou, in hierdie geval is het nou Josef's broer. Die mense die heel naastaan. En dan in vers 8 lees ons oor sy drome en sy praatjies, het hulle een nog groter afkeer van hom gekry. Sjoe, mense, so dis, of nou die trappe van vergelyking het van hou nie van nie, nog groter afkeer, en dit raak net erger en erger, die mense die naaste aan Josef, wat die minste van hom hou, so in sy huis beleef Josef as, hy beleef as hooptye. Vers 23 en 24, Josef het skaars by sy broers aangekom. Hierdie speel natuurlijk nou af waar hy nou vir hulle kos vat, toe hulle nou in die droogte tyd moes wegtrek met die vee, dat die vee nie vrek nie. So hier gaan Josef en hy vat nou die kos, en soos hy aankom, soos hy nader kom aan sy broers, of hulle trek sy kleren uit, die lang kleren met mouwe wat hy aangehaad het, en vat hom en gooi hom in die put. Dit was 'n droë put sonder water. Soos Josef nou aankom by sy broers, is dit nou hierdie baie slegte ding wat met hom gebeur in Genesis 37 vers 23 en 24. Eers het sy broers beplan om hom dood te maak, dan sy ouboet, is hy toe nou nie doodgemaak nie, en hy word toe nou in 'n droëput gegooi. Die mense, droëput is baie diep, droëput gelukkig het die water nie, so hy gaan nie verdrink nie, maar daar sit hy onder in 'n droëput. En dan gaan sy verhaal verder in vers 28, en toe daarvan die Midianitiese handelaars verbykom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek, en hoor nou mooi hierdie, en vir 20 stukke silwer aan die Ismaeliete verkoop, en die het om Egypte toe gevat. So in hierdie vers gebeur meer as een ding. Sy broers trek hom uit die put uit op, so net om vir jou idee te gee hoe diep die put was. Dit was nie sommer net 'n vlak put gewees nie, hy sit baie diep in 'n gat. Ek bedoel, sy as of sy ashoop is baie diep. En hy word uitgetrek, hy word verkoop vir 20 silverstukke. Klink dit vir jou bekend? Dink aan Judas en Jesus, die ruiltransaksie wat daar plaasgevind het, die verraad wat daar plaasgevind het. Iets in daai lyn gebeur met Josef, sy broers wat hom verkoop vir 20 silverstukke in hierdie geval. En toe vat hulle hom nog na 'n ander land toe ook. Hulle vat hom Egypte toe. En dan in vers 36 lees jy die Midianiete het vir Josef in Egypte verkoop, so daar word hy nou in 'n vreemde land weer verkoop. So mense, jy kan nie meer verward wees, jy kan nie meer onseker wees, jy kan nie swaarder trek en swaarder kry in jou kop, in jou hart, weg van jou familie. Dis jou familie wat hierdie aan jou doen, en in Josef se geval sy verlange na sy pa veral, en die leuns wat nou aan sy pa vertel word, wat hy natuurlik nie van weet nie, dat hy dood is, ensovoort, ensovoort, ensovoort. En ja, en hy is toe nou verkoop in Egypte aan Potifar, en hy beland toe nou daar as 'n paleisbeamte, met ander woorde 'n bediende in die paleis. Dit is wat hy doen in 'n vreemde land. En toe uiteindelik nou nog, julle ken almal die verhaal van Potifar se vrou en Josef wat onskuldig in die tronk beland. En toe nou vergeet word al van die tronk. Daar word vergeet van Josef in die tronk. So hierdie is erge tye vir 'n jong man van 17 jaar jonk. Dit is van die een teleurstelling, van die een krisis, van die een drama, na die volgende een. Dit is asof daar min tot geen goeie goed met hom gebeur. Hulle sê mos slegte dinge gebeur in drie's. Nou, as jy nou hierdie verhaal van Josef lees, dan kom jy achter, dit toch nie met Josef nie, dit is baie, baie meer as drie's wat hierdie gebeur. Of dan drieën, denk ek, sal nie meer korrekte woord wees. Ek bedoel, hier is 'n klomp goed wat skeef loop. Dit is aanranding, dit is put, dit is broers wat haat, afkeer aan hom het, en dit is verkoop, en dit is 20 silverstukke, en dit is weer verkoop, en dit is 'n vreemde land, en dit is weg van sy pa, en dit is bediende in die paleis, en dit is onskuldig in die tronk, en vergeet in die tronk, en so kan ek aangaan.
En dan gaan hierdie verhaal aan en die 17-jarige groei en word ouer en dan lees ons in Genesis 41 vers 42 en 43 lees ons, toe haal die farao sy seelring af en steek dit aan Josef se vinger. Dit is een wonderlijke symboliese daad wat die farao hier doen. Daardie seelring is een symbool, is een teken van mag en van positie. Die farao het vir Josef linnenkleren laat aantrek en een gouden ketting om zijn nek hang en om laat rij op die tweede beste wa van die farao. Daar is voor Josef uitgeroep betoon om eer, soos Josef oor die hele Egypte aangestel. En dan ken ons die verhaal van die broers wat kom en eers nie vir Josef erken nie, Josef wat hulle onmiddellik herken en hulle wat moet teruggaan en hulle jonger broer moet gaan haal en dan uiteindelik die geweldige moment wat gebeur van vergifnis en van versoening. So kom ons vat hierdie hele tydperk in Josef se lewe wat heel wat langer as 10 jaar is en dan sê ons vir mekaar, hier is geweldig baie as of dan ashoop momente wat gebeur in Josef se lewe om uiteindelik die seelring van die koning te ontvang. En dan hierdie is vir my so mooi en laat ry op die tweede beste wa van die farao. Uiteraard die beste wa is vir die farao, maar hier is ons nou by die tweede deftigste voertuig in Egypte, as ons dit nou in 2021 terme kan vertaal. Die tweede grandste kar. Dit word Josef se motor. En Josef se ryding in 2021 terme daar in Egypte. En dan vraag ek vir myself, na alles, as ek hierdie verhaal vir jou so kort en bondig vertel, wat is dit wat een mens neem uit hierdie verhaal uit? Wat is die nalatenskap uit die as wat Josef los vir jou en vir my? Want ek en jy leer vandag, Josef se verhaal vandag beteken vir jou en vir my baie. Dan wil ek vir jou sê, weet jy wat, ek leer by hom van volharding. Ek leer by hom van hoe om versoekings te hanteer. Daardie nee vir Potifar se vrou, 'n jong man wat vlug en weghardloop. Ek leer by Josef van vergifnis. Sy broers wat vrygespreek word. Ek leer by hom van versoening, hoe hy weer versoen word met sy broers en met sy pa uiteindelik. So wat gebeur uit die as? As jy die as in jou lewe en die ashoop in jou lewe reg hanteer. En ek wil jy moet mooi luister hoe ek dit nou vir jou gaan verduidelik. Die woord wat ek gaan gebruik, ek noem dit karaktergroei. Ontwikkeling in goddelike karakter. Meer van die Here en minder van my. Want dit is om uit die as uit op te staan, om uit die as uit te groei, gestroop van self en meer van die Here. En hoor weer die goed wat die mens leer by Josef, volharding, versoekings, vergifnis, versoening. Omdat hierdie jong man vasgebyt het, omdat hy die jong man volhard het, is dit wat ek en jy leer. Omdat hy nie gaan sit het, dat die as hom oorweldig nie. En nou is die vraag vir jou en vir my, buiten COVID, en hierdie verskriklike slegte pandemie tye, en die goed wat ons deurgaan in Suid-Afrika, wat is daar vir jou, wat is daar vir my, wat ons kan leer in moeilike en in swaar en in ashoop tye in ons lewe? Een tweede persoon, en voor ek daar kom by die tweede persoon, die verhaal van Job, en net so vinnig deur Job se verhaal gaan, wil ek net onmiddellik sê, onthou altyd dat Job 'n uitsonderlike verhaal in die Bybel is. Daar was letterlik 'n gesprek tussen God en die duivel gewees, tussen God en Satan gewees oor Job, en God het vir Satan toestemming gegee om slegte goed, slegte omstandighede oor Job se pad te bring. Daar was een voorwaarde, jy mag aan Job niks doen nie. So ons lees 'n beskrywing van Job in Job 1 vers 1.
Hij was vroom, hij was opreg, hij het God gedien en hy het die kwaad vir my. Wat een fantastische mens, wat een wonderlijke beskrywing van iemand in die Bijbel. Kom, ek herhaal dit vir jou. Hy was vroom, hy was opreg, hy het God gedien en hy het die kwaad vir my. Is dit nie die ongelooflikste manier om een mens te beskryf nie? Hier is die karakter van Job. En dan in vers 13 lees ons van een boodskapper wat ek wil amper sê, aangehardloop kom na Job toe met die nuus. Die osse was aan die ploeg en die donkies het langzaam gewei. Toe oorval mense uit Skeba ons en hulle roof alles en maak die slawe dood. So hoor mooi, roof alles en maak die slawe dood. Vers 16. Nog een boodskapper wat kom. Weerlig het die kleinvee en hulle wagters doodgeslaan en verbrand. Nou moet jy weet, Job het geweldig baie kleinvee gehad. Job was een skatryk man, Job was een gesiene man met status, met mag, met rijkdom. Maar vroom opreg het die kwaad vir my en het God gedien. En dan in vers 17, nog een boodskapper, dit is so vers na vers na vers wat hierdie gebeur, hulle die kamele geroof. Kamele was een status symbool in daai tyd, het was een symbool van mag en van geld en van rijkdom. Job het 3000 kamele gehad in daai tyd. En hulle is weg met die kamele nadat hulle die slawe doodgemaak het. Dit is die boodskap wat hy kry. Toe kom daar nog een met die nuus. Die seuns en die dogters, die 10 kinders van Job het saam in 'n huis gekuier en fees gevier en partytjie gehou en met eens in vers 19 het daar 'n sterk wind van die woestynse kant af opgekom en die huis van al 4 kante af op die kinders omgewaai. Almal is dood. Almal is dood. Sjoe, hier verloor Job al sy besittings en al sy kinders. En dan vers 7 en vers 8 van Job 1, die Satan het van die Here af weggegaan en vir Job met pynlike swere getref, van sy kop tot sy tone. Job het op 'n ashoop gaan sit en hy het 'n potskerf gevat en hom daarmee gekrap. So hier sit letterlik sit Job op die ashoop. Vir my en vir jou raak die ashoop simbool van slegte omstandighede. En die hele uitdaging van tussen God en Satan hier is, weet jy wat, dat Job dien God vir die regte redes. Job dien God omdat God God is. Nie omdat die Here dit net vir hom goed en lekker maak en hom beskerm nie. En die duivel probeer dit anders bewys met al die slegte omstandighede. En God glo met sy hele hart dat Job is nie 'n mooi weers Christen nie. Sy geloof hang nie af van omstandighede nie. En toe kom Job se vrou en sy vrou sê vir hom in vers 9 en 10. Bly jy nog steeds vroom? Met ander woorde getrou aan die Here? Vervloek God en sterf, man. Toe sê hy vir haar, jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons ook die slegte aanvaar. Onder alles het Job met geen woord gesondig nie. En dan begin na Job 1 hierdie verhaal lewe kry. En Job trek swaar, en Job kry swaar, en Job worstel met die Here. En Job wys net sy gewone brose menswees en hy redeneer met die Here en hy is kwaad vir die Here. Dis so 'n hele journey, dis so 'n hele reis van al sy oppe en sy affe en sy vriende wat kom en eintlik vir hom sê, weet jy wat, jy word gestraf vir jou sonde en dat al hierdie slegte goed wat met jou gebeur is as gevolg van sonde. Ons hoor hierdie tipe van taal mos nou gereeld. En Job wat stry en baklei met die Here en dan hier in Job 38, God wat vir Job eintlik kom wys wie hy werklik is, wat vir hom herinner, ek is die een wat die hemelliggame geskape is. Ek is die een wat die wolke gemaak het. Ek is die een wat die aarde geskep het. Dis ek Job, het jy vergeet? Het jy vergeet wie ek is? Jou God en jou Vader. Kom, ek maak 'n sprong hier na die einde van Job se verhaal in Job 42. Nou weet ek dat u tot alles in staat is en dat u kan uitvoer wat u besluit. Wie is dit wat u bedoelings wou dwarsboom sonder dat hy die insig gehad het? Ek het oor dinge gepraat wat ek nie begryp het nie. U wonder waar dade was te groot vir my. Ek het dit nie verstaan nie. Hier is so 'n belydenis van Job se kant af.
Here, het 'n klomp goed met my gebeur wat ek nie verstaan nie. Is dit nie my werklikheid en jou werklikheid gereeld in ons lewe nie? Goed gebeur wat ons nie verstaan nie. Ja, ons vra ons hoekoms, ons vra ons waaroms, dalk 100 keer, dalk 200 keer, ek voel partykeer of ek vir die Here sê, Here, hier sit alweer ek, is alweer Johan, en dis alweer ek met my hoekoms, en dis alweer ek met my waarom, en by, as gevolg van moeilike omstandighede, en dis bo ons verstand, ek bedoel, die Here se optrede is bo ons begrip, ek wil amper sê die meeste van die tyd, en dis mos wat geloof is, is om vas te hou en te weet wie God is, al verstaan ons nie, al begryp ons nie. En dan lees ons die mooi in Job 42 vers 12 en 13. Die Here het die laaste deel van Job se lewe voorspoediger gemaak as die eerste. Hy het 14.000 stuks kleinvee, 6.000 kamele, 2.000 beeste en 1.000 donkies gekry en ook 7 seuns en 3 dogters. Wat is die nalatenskap van Job? In Job 42 staan dit baie duidelik. Job het 'n vol lewe gehad. Hy leer vir my en vir jou wat is 'n vol lewe. 'N vol lewe is 'n lewe ten spyte van as en ashoop. Om aan God vas te hou. Om die lewenswedloop te doen met die oog op die Here. En te vertrou en vas te hou ten spyte van omstandighede. Job illustreer vir jou en vir my ook volharding, net soos wat Josef dit gedoen het. Hou vas aan die Here, al gaan dit swaar, al gaan dit moeilik. Eerlikheid, hy vra eerlike vrae vir die Here. Hy draai nooit sy rug op die Here en stap van hom af weg nie. Dis soos Naomi in die boek Rut ook. Vra eerlike vrae vir die Here. As jy moedeloos, as jy kwaad is, as jy wonder, as jy hoekoms en waaroms het, kyk na die Here en vra dit. Ja, het ek nie al geleer in my lewe dat jy die meeste van die tyd nie antwoorde gaan kry nie, maar weer, dan hou jy gelowig vas. Dit is wat geloof is. So die nalatenskap, hoor weer die karakter groei in Job se lewe. Hoor weer die goddelike karakter wat in hierdie man opstaan en ontwikkel in die tye van die ashoop en van die as. En dan, 'n derde en laaste voorbeeld, dat ek het so 'n paar weke gelede, toe ek oor my gunsteling karakter in die Nuwe Testament met jou gesels het, toe ek met jou gesels oor Paulus, en Paulus bly net vir my 'n inspirasie, hy bly net vir my 'n wonderlike, wonderlike voorbeeld. Hoekom? Paulus was vir geweldige groot en lang dele van sy lewe in die tronk, onskuldig. Wat het hy in die tronk gedoen? Het hy net daar gesit en homself jammer gekry, terwyl die tronk nou sy simboliese ashoop en as is? Nee, hy het onder andere aan die Bybel geskryf. 4 van sy briewe in die Nuwe Testament, 4 kom uit die tronk uit. Onder andere die blydskapboek, soos ek dit noem, die vreugdeboek, Filippense. Dit is geskryf in die gevangenis. Dit is wat Paulus in sy ashoop en op sy ashoop en in die as gedoen het. Hy het 5 maal die 39 houwe gekry. Voor Jesus se kruisiging het hy 1 maal die 39 houwe gekry. Paulus 5 maal. Mense het sy rug gelyk. Verwoes. Baie mense het 1 maal die 39 houwe nie oorleef nie. Dit is gevolg van die hart wat het nie kan vat nie. Dit is pynlik, dit is traumaties, dit is verskriklik. Paulus is 5 maal deur die 39 houwe. Paulus is 1 maal gestenig. Nou, as jy gestenig is, dan word jy verbrysel met klippe. Dit is die doodstraf. Dit is die as. En na dit alles, en in dit alles, is Paulus die een wat vir jou, in sy brief aan die gemeente in Rome, die volgende skryf in Romeine 15 vers 13. Mag God die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Wat is die nalatenskap wat Paulus vir jou en vir my los uit sy ashoop daar, uit sy tye van in die as wees en leef? Vreugde, vrede en hoop. Kom ons leer by Josef uit sy swaar tye, wat was sy nalatenskap? Groei in sy karakter, nader aan die Here,
Minder van myself en meer van God. Kom ons leer by Job. Hierdie vrome en oprechte man, Job 1 vers 1, wat net groei in sy geloof, steeds minder van homself en meer van God, as gevolg van letterlik in sy leven, die ashoop waarop hy gesit het op een stadium. Sy eerlijkheid, sy mooie verhouding met die Here, hoe hy vrede maak met God en Godse soevereiniteit, eer. Kom ons leer by Paulus, die man wat maanden en jaren in die tronk deurgebring het en geskryf het oor vreugde en blydskap. Een man wat vir my en vir jou vreugde, vrede en hoop leer en achterlaat as een nalatenskap. Wat is ons nalatenskap in moeilike tye? Wat is ons nalatenskap in tye van sit in die as? Mag die Heere regtig deur hierdie boodskap vir jou kom inspireer. Ek sê weer, daar is nog baie sulke voorbeelde in die Bybel. Ek het nou maar drietjies gebruik, Josef en Job en Paulus, onder die drie wat vir my baie beteken, by wie ek baie leer, vooral in die tyd soos hierdie. Kom, ons word geïnspireer om te groei in ons karakter. Minder van ons en meer van die Heere. Absoluut agente en symbole van hoop vir ander mense in die samelewing te wees. Kom ek bid vir ons. Here, wat 'n voorreg om te leer by u. Om u woord as basis te hê vir ons lewens. Dankie vir inspirerende voorbeelde. Soos Josef en Job en Paulus, Here, wat deur erge ashooptye is in hulle lewe. By wie ons kan leer, Here, uit die as is daar groei, uit die as is daar lewe, uit die as is daar vreugde, vrede en hoop. Maak ons agente daarvan. Bid dit in u naam, Here Jesus. Amen. Mag jy 'n fantastiese week hê, Berdien, sluit vanaand vir ons af asseblief. Dankie Johan vir 'n ongelooflike boodskap vanaand. Ek dink hierdie is net wat ons nodig het om saam met ons te vat vir die res van hierdie jaar. Ek dink wat vanaand vir my nogals baie uitgestaan het, is die storie van Job. Daai man is regtig deur alles, maar hy het opgestaan en op die ou einde van die dag het die Here hom gedra en hy het soveel meer teruggekry.